Johannes 12. Michelle, sê vir ons kan gereed maak asseblief. Johannes 12, ons gaan lees van vers 23 gaan die gedeelte oor. Maar ek wil hê jy moet weet dat van vers 20 af het ons laas keer gepraat oor die Grieke wat gekom het. En hoe Jesus dan nie met die Grieke praat nie. Hy's nie dat hy met hulle in 'n dialoog volgens Johannes nie, want dit is nie vir Johannes belangrik nie. Johannes wil vir ons vertel dat Grieke kom, mense uit ander nasies kom om te luister, en dan wat Jesus daarna gaan sê, want wat Jesus gaan sê volg op alle nasies wat inkom om te kom luister na dit wat Jesus kom sê. Kom ons raak stil voor Here en bid saam voor ons hierdie gedeelte lees. Here, hoe wonderlik om die woord te kan oopmaak. Dis 'n fees. Ons wil begin om U te loof en te prys ook vir die afgelope tyd se reën. Ons weet, Here, dat ons afhanklik van U is ook in dit. En so maklik in ons lewens kan ons begin dink dat ons totaal onafhanklik is. En dan net die basiese van nie reën wat val nie, besef ons as mens die afhanklikheid wat ons het van 'n lewende God. Here, vanmôre is ons in absolute afhanklikheid voor U as ons die woord oopmaak, want ons weet, dis nie deur ons verstand en ons intellek wat ons die woord kan verstaan nie. Dis alleen deur die Heilige Gees. Daarom, Here, is die gebed van ons harte dat deur die Gees U vir ons die woord sal oopbreek. Dat U ons harte sal verander, sal vernuwe, sodat ons as hier uitstap, gevul sal wees. Ons bid dit in U naam. Amen. Trust
Dankie. Johannes 12 van vers 20 af. En daar was sommige Grieke onder die wat opgekom het om op die fees te aanbid. Hulle het na Filippus gegaan wat van Betsaida in Galilea was en hom gevra en gesê: "My Heer, ons wil Jesus graag sien." Filippus kom en sê dit vir Andreas, en Andreas en Filippus vertel dit weer aan Jesus. Maar Jesus antwoord hulle en sê: "Die uur het gekom dat die Seun van die mens verheerlik moet word. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen, maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Wie sy lewe liefhet, sal dit verloor. Maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. As iemand my dien, laat hom my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees, en as iemand my dien, sal die Vader hom eer. Nou is my siel ontstel. Wat sal ek sê? Vader, red my uit hierdie uur, maar hierom het ek in hierdie uur gekom. Vader, verheerlik U naam. Daar het toe 'n stem uit die hemel gekom, ek het dit verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. En die skare wat daar gestaan en dit gehoor het gesê dat daar 'n donderslag gewees het. Ander het gesê 'n engel het met hom gespreek. Jesus antwoord en sê: "Hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Nou is die oordeel van hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld buitentoe gedryf word. En as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek." En dit het hy gesê om aan te dui hoedanige dood hy sou sterwe. Die skare antwoord hom: "Ons het uit die wet gehoor dat die Christus tot in ewigheid bly. En hoe sê U dat die Seun van die mens verhoog moet word? Wie is hierdie Seun van die mens?" Jesus sê vir hulle: "Nog 'n klein tydjie is die lig by julle. Wandel solank as julle die lig het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. En wie in die duisternis wandel, weet nie waar hy gaan nie. Solank as julle die lig het, glo in die lig, sodat julle kinders van die lig kan word." Dit het Jesus gespreek en hy het weggegaan en hom vir hulle verberg. Net tot sover. Ongelooflike gedeelte. Ek wil hê terwyl jy Johannes 12 oop het, wil ek hê jy moet ook saam met my blaai na Jesaja toe. Jesaja 52. Jesaja 52 van vers 13 af. Die hele gedagte van wat Jesus hier besig is om vir hulle te sê, is hy in Johannes 12 vir hulle vertel. Voordat hy vir hulle vertel dat hy sal sterwe, sê Jesus vir hulle vers 23, maar Jesus antwoord hulle en sê: "Die uur het gekom dat die Seun van die mens verheerlik moet word." Dit wat hy hier sê, is na aanleiding van die klomp Grieke en die mense wat kom. Jesus vertel vir hulle dat die uur het aangebreek vir sy verheerliking. Sy verheerliking sal so wees dat mense uit alle volke en alle tale en alle nasies sal kom om hom te verheerlik. So die verheerliking waarvan hy eerstens praat, is die verheerliking van alle nasies wat hom sal eer en hom sal prys vir dat hy vir hulle gesterf het. En hulle sal hom groot maak deur hulle lewens. Dis die beginsel van hierdie gedeelte. Die beginsel van die gedeelte is mense wat in hom glo, mense wat na hom sal luister, sal mense wees wat sy naam sal verheerlik. En
daarom vertel Jesus vir hulle, die pad na die kruis toe is nie 'n pad van nederlaag nie, is 'n pad van verheerliking. As jy kind van die Here is, moet jy altyd dit onthou, die pad na die kruis toe is 'n pad van verheerliking. Die pad na die kruis toe is nie 'n pad van die dood nie, dis 'n pad na verheerliking. Kyk gou, as jy nou die Jesaja gaan lees, gaan jy dit sien, dat die profeet het dit voorspel. Die profeet het voorspel wat die Messias sou doen. Kyk na vers 13 van Jesaja 52. Ek hoop jy ken al klaar Jesaja 53. Okay? Dis net voor Jesaja 53. Nou daar's nie hoofstukke of enigiets in die Bybel gewees nie. So wat sê hy net voordat hy kom by Jesaja 53? Kyk na vers 13, Jesaja 52 vers 13. Kyk, my knegt sal voorspoedig wees. Hoekom sal die knegt voorspoedig wees? Wie is die knegt? Jesus Christus. Hoe sal hy voorspoedig wees? Want mense kyk na die kruis en hulle sê dis 'n nederlaag. Dis nie 'n nederlaag nie. Dis voorspel, dis voor die grondlegging van die aarde af is dit voorspel, dit sal gebeur. Jesus het voor die grondlegging van die aarde, het hy besluit, met die drie-eenheid wat by mekaar is, het Christus, daai tyd, die tweede van die seun, tweede persoon, die seun, het hy gesê, stuur my, ek sal gehoorsaam wees. En die plan is tot uitvoering gebring deur Jesus Christus, wat die aarde kom loop het. Want hy sal die een wees wat hierdie knegt is, en die ongelooflike, hy sal voorspoedig wees. Hy sal presies doen waarvoor hy gekom het. Waarvoor het hy gekom? Om te sterf aan die kruis, om die hele pad van geregtigheid vir ons te loop, dat ons sy geregtigheid op ons oorgedra word, dit wat reg is word op ons geplaas, maar die hele pad tot die kruis, die opstanding was deel van sy pad van dit wat hy moes gedoen het. Nêrens was dit op hom afforceer nie. Jesus sê in Johannes, ek doen dit uit vrye wil. Luister nou verder na hierdie gedeelte. Kyk, my knegt sal voorspoedig wees. Hy sal hoog en verhewe, ja, baie hoog word. Waar sal hy hoog en verhewe baie hoog word? Aan die kruis. Vers 14. Soos baie hulle oor U verstom het, so misvormd was sy voorkoms. Sy voorkoms sal misvormd wees. Hy sal uitmekaar uit geslaan word. Hulle sal sy baard uitruk en op hom spoeg. Hy sal 'n misvormde voorkoms hê as gevolg van dit wat hulle aan hom gaan doen. Maar dit wat hy gaan doen, gaan hy in voorspoedig wees. Jy hardloop die hele tyd met die gedeelte van, is hier nie 'n kontradiksie nie, is hier nie twee goedes, dit kan ons nie al twee waar wees nie. Dit kan nie wees dat hy misvorm word en dat hy verhoog is nie. Maar in Christus is dit ja en amen. Is dit die waarheid? Hy is voorspoedig. Hy is voorspoedig in dit waarvoor hy gekom het. Waarvoor het hy gekom? Om te sterf aan die kruis. Kyk, luister weer na vers 14. Soos baie hulle oor U verstom het, so misvormd was sy voorkoms. Geen mens meer nie. En sy gestalte was nie soos die van 'n mensekind nie. Verwronge hang hy aan 'n kruis. Uitmekaar geslaan deur 'n wêreld wat hom gehaat het. En dan vers 15. En luister, as jy nou op vers 15 kom, dan hoor jy hoe die Johannes 12 hier net inkom. Hoe amazing dit is dat al hierdie goeders by mekaar uitkom. Luister na vers 15. So sal hy baie nasies laat opspring. Konings sal hulle mond oor hom toe hou, want wat aan hulle nie vertel is nie, sien hulle, en wat hulle nie gehoor het nie, word hulle gewaar. Hierdie boodskap van die Ou Testament was 'n boodskap gewees van Israel.
Was 'n boodskap van Israel gewees. Israel was die plek gewees wat God gesê het, Sion, ek wil hê jy moet die lig wees vir die nasies. Sion was nie die lig vir die nasies nie. En toe kom die Sion, die geseënde, en hy word 'n lig vir die nasies, wat die nasies na hom toe trek. Dit wat vir hulle nie vertel is nie, dit wat hulle nie gehoor het nie, sien hulle voor hulle plaasvind. Die Grieke kom, hier kom die Grieke, ons wil Jesus sien. Hoofstuk 53 vers 1, wie het geglo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Hy tog het soos 'n loot voor sy aangesig opgespruit en soos 'n wortel uit die droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Niks van Jesus se lewe was 'n lewe van verhewendheid, van hoogmoed, van enigiets wat in die uiterlike sigbaar sou wees vir die wêreld nie. Om die waarheid te wees, die wêreld kyk na hom en wat het die wêreld aan hom gedoen? Hulle het hom gehaat en hulle het gesê, kom ons kruisig hom. Hoekom? Want sy hele gedaante was 'n gedaante van nederigheid. En die wêreld funksioneer nie op nederigheid nie. Daarom, as jy 'n kerk wil bou jy dit nie op nederigheid nie. Vandag sê ons vir mekaar, jy bou dit op om vir mense te vertel hoe great jy is en hoe wonderlik jy is. Want weet jy wat? Jesus het spesiaal vir jou gekom. Daar's niks spesiaal in jou nie, sê die Bybel. Daar's niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Daar's niks goed in die wêreld nie. As hy gekom het vir enige iets goeds in die wêreld, sou hy nie gekom het nie. Die plan was nie om te kom vir goeie mense nie. Die plan was gekom vir slegtes. En daarom het hulle hom nie aangesien nie, want die wêreld kyk na mense op grond van hoe hulle lyk en hulle voorkoms en wat hulle bereik het. En Jesus het niks bereik in daai wêreld se oë nie. Want Jesus se lewe was 'n lewe van absolute nederigheid wat op die einde bereik het. 'n Lewe aan die kruis, die mees vervloekte plek in die Ou Testament, in die tydperk van die Romeine, die mees vervloekte plek, daar waar die kruis is. Daar het hy gesterf. Niks van hierdie verhaal is 'n verhaal wat jy in absolute wonderlike glamour vir die wêreld vertel en sê, ja, hoe wonderlik is dit nie? Kan jy dit sien nie? Daarom kan die wêreld net tot bekering kom as Jesus Christus hulle oë oopmaak, want die boodskap van die evangelie is dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word is dit die krag van God. Vers 3. Hy was verag en deur mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie mense gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. En as jy verstaan wat daai woord beteken, dan beteken dit jou sonde. En ons smarte het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Vers 5, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ek weet nie wat maak jy met die Ou Testament. Dit is so ongelooflik dat as jy dink oor die Ou Testament, was dit die skrif gewees van die vroeë kerk. Die vroeë kerk het gewerk met die Ou Testament. Dit was hulle skrif. Kan jy dink, nadat jy Jesus Christus sien kruisig, opstaan uit die dood uit, die Heilige Gees word uitgestort, jy word verander in jou lewe, nou begin jy die Ou Testament te lees. En wat begin jy te ontdek in die Ou Testament wat die Emmausgangers ontdek het? Christus. Jy ontdek op elke bladsy van die Ou Testament is Christus. Christus is daar.
Johannes sê vir ons, hy is soos 'n koringkorrel, as Jesus praat daar, hy sê so 'n koringkorrel wat moet sterf. Daar moet sterwe plaasvind vir hom om 'n oes voort te bring. Hy moes gesterf het sodat daar 'n oes kon wees. Sonder sy sterwe kon daar nie 'n oes gewees het nie. Daar's net een pad gewees, en dit was die kruis, dit was die plan. Want die plan was dat deur sy lewe wat hy gegee het, kyk na vers 24 van Johannes 12. Voorwaar ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen, maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Die ongelooflik is, die oomblik as Christus sy lewe gee, dan dit wat daarop gaan volg is dat mense gaan opstaan, mense gaan lewe soos wat hy geleef het. Die koringkorrel wat sterf, gaan voortbring 'n oes van koringkorrels. So die mense wat gaan voorkom, gaan mense wees wat gaan lyk soos hy. Gaan hom volg en alles wat hy gedoen het. Dieselfde pad wat hy geloop het, gaan die pad wees wat die gelowige gaan loop. Kom ek wil vir jou 2 gedeeltes net daaroor lees. 2 Korintiërs 4 vers 10. 2 Korintiërs 4 vers 10. Kom ek lees dit vir julle, julle gaan nog na ander teksverse ook moet kyk. Eintlik is dit Vrydag, niemand van julle gaan anywhere ergens nie. Soek dit op. Ons kan lekker deur hierdie gedeeltes werk, it's amazing. 2 Korintiërs 4 vers 10. Paulus skryf, hy sê, gedurig, 2 Korintiërs 4 vers 10, gedurig dra ons die doding van die Here Jesus in die liggaam om, sodat ook die lewe van Christus in ons liggaam openbaar kan word. Net soos Christus gesterf het, wat is die daaglikse ding wat plaasvind in die gelowige se lewe? Sterf. Daar's elke dag in die Christen se lewe is daar 'n sterwe wat plaasvind. Alright, sodat wat gaan gebeur? Sodat ook die lewe van Christus in ons liggaam openbaar kan word. Hoe meer ek sterwe, wat gebeur meer en meer in my lewe? Ek begin meer te lewe en meer te lyk soos Jesus te lyk. So dis wat gebeur. Ons sterwe om meer soos hom te lyk. Kyk na Kolossense 1 vers 24. Kolossense 1 vers 24. Maar al wat jy doen is jy fokus net nog meer. Ja, jy kan. Henry, sit bietjie harder. Iemand is net besig om sy motorfiets uit te toets. Ek wil hê ons Kolossense 1 vers 24. Kolossense 1 vers 24. Die duiwel is lustig, mense. Ons is besig met die woord van die Here. Dis die normale goeders wat gaan gebeur. Ek wil hê asseblief, kom ons konsentreer. Dit is amazing. En ons bid eers voordat ons aangaan. Here Jesus, ons wil hê U moet asseblief ons fokus regmaak. As jy in hierdie oomblikke daai motorfiets wil stilmaak, weet ons jy kan. Maar Here, dat ons in hierdie oomblikke sal fokus op die woord en dat ons sal weet, Here, dat deur die woord U vir ons sal oopmaak wat U vir ons wil sê en dat niks in hierdie wêreld ons aandag sal aftrek nie. Amen. Kyk na Kolossense 1 vers 24. Daar staan: Nou verbly ek my in my lyding vir julle en vul in my vlees aan die oorblyfsels van die verdrukking van Christus vir sy liggaam wat die gemeente is. Ek wil hê dit weer luister, want ek weet nie of jy verstaan wat hier bestaan nie. Luister weer daarna. Nou verbly ek my in my lyding. Wat sê Paulus oor sy lyding? Hy's bly oor sy lyding. Vir julle en vul in my vlees aan die oorblyfsel van die verdrukking van Christus. Beteken dit dat Christus se verdrukking nie volmaak genoeg was nie, dat ek ook verdruk moet word? Nee.
Dit beteken dat omdat ek deel is van sy liggaam, gaan ons as kerk van die Here Jesus Christus tot die dag wanneer hy terugkom ook deur verdrukking gaan om aan te vul dit wat ons verlosser ook gedoen het. So elkeen van ons is deel van die liggaam van Christus en sal deel hê, soos Christus gelei het, Christus gesterf het, gaan ons ook deel hê aan die lyding en die sterwe in ons lewens. Dit sal normaal wees dat ons dit ook sal deurgaan. En dan kom hy in 1 Petrus, wat vir my wonderlik is, gedeelte oor hierdie hele ding is, van dat ons moet sterwe, dat ons moet sterf. 1 Petrus 2 vers 21. Want hiertoe is julle geroep, om Christus ook vir julle gelei het, en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan navolg. Hy wat geen sonde gedoen het nie, en in wie se mond geen bedrog gevind is nie, wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar het oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel, wat selfs ons sonde in sy liggaam op die kruis uitgedra het, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid kan lewe, deur wie se wonde julle genees is, want julle was soos dwaalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en opsiener van julle siele. So wat sal dit wees wat in ons lewens wees? Ons sal dieselfde deurgaan as wat? Christus deurgegaan het. En nou kom hy, en hy sê dit vir hulle. Vers 25, Johannes 12, vers 25. Wie sy lewe lief het, sal dit verloor. So enigiemand wat in die wêreld is wat jou lewe lief het. En as jy praat oor lief het, dan moet jy dink aan die Hebreëse terme van lief hê, hoe dit verduidelik word vir jou is, liefde beteken dat daar strappe van vergelyking van liefde. Dit beteken die liefde wat ek vir God het, is so hoog verhewe vir die liefde wat ek vir die wêreld het. Dat as ek kyk die liefde wat ek vir God het, en ek kyk die liefde wat ek vir die wêreld het, dan moet die liefde wat ek vir die wêreld het so min wees, dat dit nie meer soos liefde lyk nie. Dit is die woord wat hier gebruik word. Die liefde wat ons vir God moet hê, is so hoog en so verhewe, bo enigiets anderste. So dis wat hy sê, vers 25. Wie sy lewe lief het, sal dit verloor. Het jy jou lewe lief? As jy dit lief het, dan gaan jy dit verloor. Hoe gaan jy dit verloor? Jy sal die ewige lewe nie ontvang nie. Okay? So as jy jou lewe in hierdie wêreld kosbaar beskou en jy sê vir jouself, weet jy, ek gaan vir die Here lewe, maar ek gaan 'n geheime agent wees. Ek gaan 'n low profile. Okay? En ek gaan dit so maak dat ek gaan regtig hoop ouens sien dit raak. Ek meen dat ek 'n Christen is. My hoop is dat iemand dit sal eers raak sien. Dis nie dat ek wil voor jou gesig wees as 'n Christen, dat ek net in jou oë is as 'n Christen nie. Ek meen, maar ek wil aan so 'n halfe agent wees, sodat iemand sal eers agterkom dat ek darm 'n kind van die Here is. Party van julle wonder, okay, kan dit so werk? Nee, dit kan nie so werk nie, okay? Dis nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê vir ons moet, hierdie lewe moet ons nie lief het nie. Kyk dan van verder gaan in vers 25. Maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, wat roep ons God ons op? Hy sê vir ek wil hê jy moet in hierdie wêreld waarin jy is, moet jy hierdie lewe van jou haat. Dis weer eens die teenoor die liefde wat ek vir God het, moet ek hierdie wêreld en al sy goeders moet ek haat. Baie keer as ons kinders van die Here is, draai ons dit om. Ons is so lief vir die wêreld en ons is so bekommerd oor wat die wêreld sê en ons is so bekommerd dat ek beoordeel word soos die wêreld beoordeel word rondom geld en besittings en al hierdie goeders, dat ek nou net sal inpas. En die Here sê as dit die manier is hoe jou lewe lei, dan het jy my nie lief nie. En dan sal jy jou lewe verloor op jou einde. Wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. Sal dit bewaar, so as jy jou lewe haat in hierdie wêreld, en jou hele lewe gaan oor Jesus Christus en om vir hom te lewe en hom groot te maak,
sal jou lewe bewaar word. Maar as jou lewe oor enigiets anders te gaan as oor hom, sal jou lewe verloor. En nou is daar 'n teksverse wat dit vir ons bevestig, en ek wil net gou 'n paar vir julle lees. So jy kan net daar sit, ek wil dit vir jou lees gou, Matteus 10 vers 36 tot 39. 'n Mens se huisgenote sal sy vyande wees. Huisgenote, die ouens in jou eie huis, 10 teen jou man, 10 teen jou vrou, 10 teen iemand, jou kind, 10 teen iemand wat baie naby aan jou is, jou ma, jou pa, wie ook al. Hulle sal jou vyande wees. Wie vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. Dis baie radikaal, is nie? Het jy jou ma en pa meer lief as Jesus? Kan jy my nie my disipel wees? Is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig. So die oproep van die kruis is net soos ek my kruis opgeneem het en gaan sterwe het aan Golgotha, net so moet my kinders ook hulle kruis opneem. Daagliks sterwe, daagliks wandel saam met my. Wie sy lewe vind, sal dit verloor, en wie sy lewe verloor om my ontwil, sal dit vind. Kan jy dink dat hierdie 'n belangrike deel was vir die martelare in die vroeë kerk? Kan jy dit dink? Dat die martelare, voordat hulle tereggestel word oor hierdie gedeelte, gedink het en gesê, môreoggend gaan die leeu's my opvreet. Môre gaan ek voor die gladiator staan en hy gaan my kop afkap. Môre gaan dit plaasvind. Maar ek weet, ek het my lewe op hierdie aarde nie lief gehad soos wat ek Jesus Christus lief het nie. En môre gaan ek sterwe en die ewige hoop lê vir my voor, ewig saam met hom. Dit was die moeite werd. Imagine toe hulle daar aankom. As jy dit voel, terwyl jy op aarde al reeds is, hierdie wêreld is dit nie werd nie. Imagine as jy aan die ander kant gaan kom. En jy gaan ontdek, dit wat jy nie eens kan oordroom nie, nie eens kan oordink nie. Dit wat in jou gedagtes nie eens kan opkom nie, het ek voorberei vir julle wat aan my behoort. Hoe ongelooflik gaan dit nie wees. Markus 8 vers 34, en toe die skare saam met die disippels na hom geroep het, sê hy vir hulle, wie agter my aankom, moet homself verloon, sy kruis opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil en die evangelie ontwil verloor, hy sal dit red. En dan die skokkende van 1 Johannes 2 vers 15, moenie die wêreld lief hê, of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. As jy die wêreldse dinge lief het, as dit is vir jou waaroor dit vir jou gaan, die wêreldse dinge. En dis waaroor jy praat. Dit is vir my baie keer skokkend om te luister as Christene by mekaar kom, waaroor hulle praat. As die belangrikste vir ons Jesus Christus is, as dit die belangrikste in jou lewe is, waaroor behoort jy die meeste van die tyd oor te praat? Oor Jesus Christus, is dit nie? Maar jy kom saam met Christene en waaroor hulle wil praat is oor geld, oor sport, wat vir hulle great is, hulle werk, al die tipe van goeders. Nie 'n fout maak nie, jy kan ook daaroor praat, maar jy moet dan so min daaroor praat dat ons vir jou half moet uit jou uittrek. Maar as jy jou mond oopmaak, moet jy kan praat oor die Here. Dat iemand wat na jou luister en hoor hoe jy oor die Here praat, sal sê, magties, is dit alhoor jy kan praat? Loop met die Bybel onder die arm. Great stuff. Mense kan die hele Bybel onthou. Dis my lewe. My lewe is Jesus Christus en die sterwe se wins. Jesus waarsku in hierdie gedeelte dat hy gaan sterwe. En dat dit wat hy doen in sy lewe is ook 'n voorbeeld vir ons, die pad wat ons gaan loop. Nie dat ek soos Jesus gaan wees nie. Jesus het eenmaal gesterwe en hy het al die sonde van die wêreld het hy op sy skouers gedra. En as ek praat van die wêreld, dan hoor julle asseblief tog, dan praat ek van mense uit elke stam en volk en nasie.
Hy het vir hulle gesterwe, hy het vir ons as kinders van die Here aan die kruis gesterwe, vry kom maak. En hy sê net so gaan julle ook, as ek gesterf het, gaan my volgelinge ook die pad van die kruis gaan hulle loop. Vers 26 sê van Johannes 12, as iemand my dien, laat hom my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees, en as iemand my dien, sal die Vader hom eer. So die pad wat ons stap van die kruis elke dag, is omdat ons vir Jesus eer. Die manier wat Jesus geleef het, is die manier wat ek leef. Dit wat vir Jesus belangrik was, is vir my belangrik. En tot dusver deur Johannes, moes jy dit oor en oor gehoor het, wat is vir Jesus so ongelooflik belangrik? Alles wat hy gedoen het, was absoluut om wat te doen? Sy Vader te verheerlik. Hy het die hele tyd gesoek om sy Vader te verheerlik. Alles wat hy gedoen het, was die verheerliking van sy Vader. En hy sê vir ons, as julle ook so lewe soos ek geleef het, sal die Vader julle eer. Christus is geëer aan die kruis. Hy is verheerlik aan die kruis. Sy hele lewe was 'n lewe van verheerliking. Elke deel van sy lewe was daar verheerliking daar gewees, want in elke deel van sy lewe was hy bereid om gehoorsaam te wees aan sy Vader, waarvoor sy Vader hom geroep het. Johannes 8 vers 50 tot en 54 sê, en ek soek nie my eer nie. Daar is een wat dit soek en wat oordeel. Jesus antwoord, as ek myself verheerlik, is my heerlikheid niks nie. Dit is my Vader wat my verheerlik, aan wie julle sê dat julle God is. En dan vers 29 van Johannes 8. En hy wat my gestuur het, is met my. Die Vader het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Kan jy dink Jesus se hele lewe, het gaan, hy my pa gelukkig maak. Hy my pa verheerlik. Hy was so in gehoorsaamheid, in dieselfde gelykheid. Hy was die Vader, die Seun en die Heilige Gees, hulle is gelyk. Maar in hulle persone het hulle 'n ander rol gehad. Die Seun se rol was om in alles gehoorsaam te wees aan die Vader. En hy kom en hy gee vir ons 'n voorbeeld wat dit beteken om aan die Vader gehoorsaam te wees in alles. En as jy vir een oomblik dink is 'n maklike pad, luister wat sê hy hierso. Klink dit vir jou na 'n maklike pad, vers 27. Nou is my siel ontsteld. Nou is my siel ontsteld. Die Griekse woord daar beteken om geskrik, om bedroef te wees. As Jesus in Getsemane is, terwyl dit kom na die uur toe wat hy aan die kruis sal sterwe, en ek wil dit weer vir julle sê, as jy dit net asseblief tog nie mis nie. Jesus se ontsteld, Jesus se bedroef, het niks te maak dat hy aan die kruis sou gehang het en die pyn vleeslik gedra het nie. Dit was deel daarvan, maar dit is 'n klein deel daarvan. Dit waaroor hy beskrik en bedroef was en in Getsemane gesweet het dat dit geval het soos bloeddruppels. Dit wat hy daardeur gaan het is omdat hy die wêreld se sonde op hom sou dra. Daarom die beste flieks in die wêreld wat probeer uitbeeld wat Jesus aan die kruis gedoen het, begin nie eers naby om dit te kom nie. Want dit gaan nie oor dit nie. Ja, die pyn was ongelooflik. Die pyn wat hy deurgegaan het aan die kruis was enorm erg geweest. Maar om volmaak te wees, God se seun te wees en die wêreld se sonde op jou te dra, dit is waaroor dit hier gaan. Dit is wat hom ontsteld gemaak het. Dis wat hom bedroef gemaak het. Dis wat dit hom laat skrik het. Dis wat gemaak het dat hy bloeddruppels gesweet het. Psalm 31 vers 10 word hierdie gedeelte aangehaal. Dis 'n vooruitskouing na wat Jesus sou kom doen het. Psalm 31 vers 10. Wees my genadig, Here, want ek is benoud. Van verdriet het my oog mat geword. Beteken, dis die hele tyd wat ek doen as ek huil. My siel en my liggaam.
Jy kan nie as kind van die Here wees op 'n plek in jou lewe wat jy verstaan die kruis, verstaan die goeie Vrydag, verstaan waardeur hy gegaan het, dat hy as hy kyk na die kruis en dit wat vir hom voorlê, sê hy, my siel is ontsteld. En jy kan maar net aangaan met jou lewe. As die kruis jou nie raak nie, as die kruis jou nie ontsteld maak oor jou eie sonde nie, as die kruis jou nie laat skrik oor wie jy baie keer is, as jy jou mond oop maak nie, as die kruis jou nie bedroef maak, wat aangaan nie binne in jou hart, nadat hy jou vrygemaak het. As jy nou is my siel ontstel, en wat sal ek sê, Vader, red my uit hierdie uur? Is dit die gebed? Is dit die gebed van die gelowige, as hy deur moeilike tye gaan, en hy ly vir die Here, dat hy sê, Vader, red my uit hierdie uur uit? Hy sê, nee, hiervoor het ek, vir hierdie uur het ek gekom. As jy deur tye in jou lewe gaan en mense is besig om dit vir jou moeilik te maak en mense spot jou omdat jy kind van die Here is en jy verloor al jou vriende en familie. Wie wat my een ding onthou? Waarvoor hy gekom het? Het hy vir my gesterwe sodat ek kan kom waar hy is. Soos hy verlate is van die hele wêreld het hy gesê as jy my volg sal jy wees waar ek is. Jy sal ook verlate wees van die wêreld. Jy sal ook baie keer rondom jou kyk en sê, Here, daar is niemand nie. En dat jy hom sal hoor deur sy woord sê dit, daar was niemand vir my nie. Die gebed van die gelowige is nooit, Here, red my uit hierdie uur uit nie. Maar Here, mag U naam verheerlik word in hierdie uur. Mag nie een oomblik in my lewe terugdeins waarvoor U my geroep het nie. Die hele gedeelte sluit ook af om vir ons te vertel dat op hierdie stadium, terwyl ons in hierdie wêreld lewe, is daar 'n mag aan die gang. Maar Jesus sê vir ons in hierdie gedeelte dat hy klaar die mag oorwin het. Hy het klaar die duiwel oorwin. Hy het klaar die duiwel oorwin. Die duiwel is klaar oorwin. En hy's besig om nog rond te loop en hy's besig om te probeer mense verslind, maar hy's klaar oorwin. Luister wat sê 'n paar gedeeltes hieroor. Johannes 14 vers 30 sê vir ons. Nadat hy vir ons sê, ek het alles oorwin, sê hy, ek sal nie meer met julle spreek nie, want die owerste van hierdie wêreld kom en het aan my niks nie. Dis die duiwel, hy kom. Dit wat hy gaan kom doen is, hy gaan probeer om oorwinning te behaal, hy gaan probeer om te verwoes. Hy is die owerste van hierdie wêreld. Jesus sê, ek het die owerste van die wêreld oorwin. Maar tog gaan die owerste oor die wêreld gaan sorg dat hy aan die kruis gesterwe word. En in hierdie sin is die duiwel besig om dit wat God beloof het in vervulling te bring. Kan jy dit glo? Die duiwel in sy beste dade om te doen teen God is besig om presies te doen wat God beloof het voor die grondlegging van die aarde. Hy kan net nie wen nie. Hy kan net nie wen nie. Die kruis van Golgotha het die oorwinning behaal. Jesus sê as hy in Openbaring vir die gemeente skrywe, dan sê hy vir hulle, en hulle het hulle oorwin. Dis nou die duiwel en al sy magte. Hulle het hulle oorwin deur die bloed van die lam. So die bloed van die lam, Jesus se kruisiging, het die oorwinning behaal oor alles wat boos is. Die oorwinning is klaar behaal. Slag plaasgevind. Slaag oorwinning. Jy kyk na die wêreld en jy sê, Johan, ek sien dit nie. Dis omdat jy jou geestesoë moet oopmaak. Al wat besig is om te gebeur is die duisternis is besig om kwaad te raak, want hulle weet, hulle dag
gaan aanbreek. Luister hier, hy sê, hy het hulle oorwin deur die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis. Kan jy sien wat Johannes 12 vir ons sê, die bloed van die kruis het die oorwinning behaal, en elkeen van ons wat ons kruis opneem en hom volg, is besig om die oorwinning te behaal. Die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis, en hulle het tot die dood toe hulle lewens nie lief gehad nie. Klink nie vir jou baie na Johannes 12 nie? Nie hulle lewens lief gehad. Vir hulle was daar net een ding op hulle gedagtes gewees, ons gaan lewe vir hom. Ek wil jy moet gou saam met my na Hebreërs 9, ek wil afsluit daarby. Hebreërs 9, blaai, Hebreërs 9. Nuwe Testament. As iemand dalk in die Ou Testament soek. Hebreërs 9 vers 11. Maar Christus, wat opgetree het as hoëpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en volmaakter tabernakel, wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie van hierdie skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke of kalwers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom. En nou wil ek jy moet saam met my daai laaste gedeelte lees. En hy ewige verlossing teweegbring. Dit wat Jesus gaan doen het, dit wat beplan is voor die grondlegging van die aarde, dit wat voor Jesus kom sterf het aan die kruis en waarvoor sy bloed gevloei het, was nie 'n mis nie. Was nie ek hoop dat almal waarvoor ek gesterf het sal inkom nie, dit was om 'n wat te doen. Deur sy bloed, hy het eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. Daar's nie foute gemaak nie. Dit wat die kruis van Golgotha gedoen het, was 'n ewige verlossing. Daarom sê Johannes 10 vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. En ons het gesien in Johannes 10, wie is die skape? Almal wat aan hom hoort, almal wat uitverkore is voor die grondlegging van die aarde. En dan sê hy in Johannes 10 vers 16, ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie. As hy Grieke so aankom. En Andreas hulle sê, hier het hom Grieke. Hulle kom so aan. Wat moet jy onmiddellik sien as jy daarna kyk? Ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie, hulle is nie van Israel nie. Ek moet hulle ook lei, en hulle sal na my stem luister, en dit sal wees een kudde, een herder. Want ons herder het ons so lief gehad, dat hy sy lewe kom aflê het aan die kruis van Golgotha, om 'n ewige verlossing teweeg te bring. Dis nie halfte nie. Daar's niks helfte in hierdie ding. Daar's niks van, ek het miskien 'n plan, en dan het ek 'n tweede plan en 'n derde plan nie. Daar's net een plan van die skepping van die wêreld al vir plan A. En plan A het in vervulling gegaan, en die kinders van plan A, wat sy stem hoor, luister na hom, en hulle volg die goeie herder, en waar hy is, sal hulle ook wees. As die pad van die kruis is, wat dit altyd is. Dis altyd die pad van die kruis. Niemand wat 'n kind van die Here is, sal nie die pad van die kruis stap nie. Hulle het my gehaat, hulle sal julle ook haat. Hulle het my vervolg, hulle sal julle ook volg. Wat vir ons beskik is, almal is hierdie pad van die kruis. En as jy nie besig om die pad van die kruis te loop nie, wil ek vir jou sê, dis omdat jy te stil bly.
as hy vir my gesterf het, hoeveel te meer moet ek aan aanbidding voor hom neerval en sê, Here, hier nie nodig gehad om vir my te sterf. Daar's niks goeds in my lewe wat ek na die kruis toe kan kyk en sê, Here, daarom het U vir my gesterf. En daarom is my lewe 'n lewe van dankbaarheid elke dag, tot die dag wanneer hy my kom haal. Wie wat gaan gebeur eendag in die hemel? Ons gaan krone ontvang. Hoekom? Want die Vader gaan ons eer. Maar wie wat gaan gebeur met hierdie krone, Stefanos in die Grieks, oorwinningskroon? Eintlik het ons niks oorwin nie, is dit nie? So hoekom sit die oorwinningskroon op my? En daarom wat gebeur in Openbaring met al die gelowiges wat die oorwinningskrone op hulle koppe het, as die lam voor hulle is? Hulle haal hulle krone af. Plaas het voor hom. Aan hom behoort die koninkryk en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, waar ons die nagmaal ook saam as gemeente gaan gebruik, besef ons elke dag hoe ons oorlaai word met hartlikheid. Ons beker loop oor. Here, U oorlaai ons net meer en meer. Hoe meer ons die woord leer ken, hoe meer ontdek ons net, dis net genade op genade. Die oorvloed word net op ons uitgestort. Ons kan nie wag, Here, vir daai dag wanneer ons hier van aangesig tot aangesig sal sien nie. Ja, Here, en ons ook in die hande vir ewig die spykers sal sien. In die voete. En dat ons ook hierdie swaard wat in die sy gesteek is, die wond daar sal sien. Want die is die lam wat geslag is. Here, ons wil U sien van aangesig tot aangesig eendag. Dit gaan die mees amazingste dag wees. En Here, ons verstaan nie eintlik eers hoe amazing dit gaan wees nie. Want ons kop is so enorm plat. En baie keer het ons die idee dat hierdie wêreldse dinge vir ons so aanloklik is en wonderlik is. Ek bid, Here, dat U ons geestesoë net meer en meer sal oopmaak, dat ons net elke dag sal sê, Here, om vir U te lewe oortref dit alles. Here, waar U ons nou gaan bedien deur die nagmaal, maak ons harte ontvanklik. Maak ons oë oop. Ons bid dit in U naam. Amen.